Right so, nou maak my boetie weer vir my werk, nê. Nee. Hy wil weet, hy wil nou sy P100 Pro upgrade na 'n P150 toe. Is dit nou actually die moeite werd? Okay? So toe sê hy, nee, maar dan is dit mos maklik. Reël dat hulle die goeders bring en dan kyk ons en dan besluit ons. Okay. So kom ons vind 'n bietjie uit waarmee is hy nou besig hier? Ons doen sommer die toetse vir julle. Driekie, hoe lyk dit? Goed, jy? Ja, aan die gang. Jy sê steek my in die werk, né? Nee. Ja, klomp vrae wat ek gehad het die laaste 2 weke, ons moet dit beantwoord so. Okay, so wat is die eerste ding wat jy nou wil weet? Want jy kon nou, jy het op die P100 Pro gekoop met die opsie om te upgrade. Toe weet jy nou eers nie, moet jy upgrade of nie upgrade nie. Ja, kyk, ek het geweet die 150 het hoër produktiwiteit, maar die groot vraag het eintlik ingekom met die batterye. So ek het toe op die einde van die dag klaar besluit om te upgrade na die 150 toe, maar die batterye is 'n groot uitgawe om te maak. So om daai besluit te neem, het ek vir hulle gesê, maar kom ons doen die toetse, ons laat vlieg die 100 teen die 150 sommer klaar, want ons het alles hier, laat ons kyk wat is die produktiwiteit op dieselfde batterye. Hoeveel vinniger is die 150 teenoor die 100? En dan as hierdie nou klaar is, gaan ons die eintlike vraag beantwoord. Moet ek upgrade na die groter batterye toe ook? Dan gaan ons die twee 150s met die ou batterye en die nuwe batterye te mekaar laat vlieg. Okay, vir hierdie toets het jy nou selfde batterye, 150 Max en die P100 Pro, en dan hoeveel spuit jy om, wat spuit jy actually hierson nou? Okay, so ek is nou net besig om luise te spuit en 'n bietjie blaarvoedings. Hoeveel liter 'n hektaar? 30 liter 'n hektaar teen 40 kg se uur. Albei is dieselfde gestel. Ek dink daai 150 het net klaar, daai 150 het net klaar gemaak. So ons gaan nou sien met dieselfde batterye, selfde spoed, selfde liters 'n hektaar, hoeveel vinniger was die 150 as die 100? Want kyk, toe hulle opstart hierso, die eerste shot, nê? En ek wil net gou vinnig en hulle hardloop elke keer met dieselfde liters elke keer ook as hulle wegtrek, né? Ja, ons het hulle albei 55. gecap op 55 liter. Want toe hy wegtrek hierso, toe kan jy sien hulle gaan en toe hardloop hy 150 somme, hy het net gestop en gegaan. Nee. Ja, nee, hy En is toe is hy sommer klaar voor. Ja, hy is heel wat vinniger, dink ek. Maar die P100 is nie ver agter op nie. Ons sal nou die tyd in die goeters kyk. Nou sê gou vir my, en hulle is dieselfde liters dan nou in, né? Ja, so basically terwyl ons nou hier is, het ons nou sommer gekyk wat doen die 150 en die 100 met presies dieselfde batteries, presies dieselfde liters, die spoed, alles. Hoeveel vinniger is die 150 as die 100? So, dit kom in by hoe vinnig hy terugkom huis toe, hoeveel beter hy kom land en omdraai en al die goeters. En ek dink die 100 is miskien nou klaar. So jy besig om die effektiwiteit te meet op die einde van die dag. Ja. Right, okay. So kom ons kyk of hy klaar is of nie en dan sit ons gou die syfers bymekaar. Right, eerste syfers is in, vertel ons. Okay, so hierdie was nou die eerste toets mos wat ons alles dieselfde gehou het. Albei drones het gevlieg met 55 liter teen 30 liter 'n hektaar en 40 km se uur. So die playing field was level. Hierdie was uit en uit net om te kyk hoeveel beter het die software geraak, die draaie en die land en die opstyg en al daai goed. So letterlik die P150 het 14 hektaar 'n uur gedoen en die P100 het 12.95 hektaar 'n uur gedoen. So dit beteken die P100 is 92% so effektief soos die 150. Dis 'n goeie increase. Ja, want dis nou basically, as jy hom nou vat, dis amper 'n 10% increase op die einde van die dag in effektiwiteit. Ja, en dit was maar getoets op 'n 19 hektaar pivot. Ag, op 'n 40 hektaar pivot, maar elke drone het 19 hektaar gedoen op die ou en ons het die pivot uitgesny. So op 19 hektaar wat die toets was, het ons klaar hierdie verskille gesien. Ja, ek meen, ons sal nou sien as ons die res gaan doen waarna Ja, ons maar nou wat van as jy nou op 'n groot vierkantige droëland is, dan gaan hierdie syfers redelik. Die software is impressive, kom ons sê so. Om 8% increase te hê net op software is baie. So, dink jy die upgrades is die moeite werd? Ja, ek dink die upgrades is die moeite werd. Right, so hierdie is goed wat jy net op Farm Spice kry, nê. Nee. Okay, so 92% so effektief die P100 Pro soos die P150 Max. Beteken dit is nog steeds 'n yster drone daai, nê. Nee. Daai kan nog steeds die job doen op die einde van die dag. So, ons sit vir julle al die resultate hierso op, nê. Nee, daar sê. Linkie bo of hier onder. Kom met hulle in kontak en as jy wil upgrade of wat ook al, nou weet jy wat om te doen.